31 Mei 2020 het ek 'n paar vriende gevra om saam met my 'n spesiale vertoning aan te bied. Pieternel and Friends, A Message of Hope. Ons was volkome in lockdowns in, hierdie alles van hierdie COVID-pandemie was nog nie, en mense was baie bevrees. Soos julle kan sien, was hierdie 'n luisterryke geleentheid, en ek gaan dit oor so 3 afleweringe bietjie met julle deel. Terwyl ons hierdie episodes kyk, sal ek hierdie week op toer wees saam met Stef Kree na die in die Oos-Kaap, maar kom kuier gerus saam Vrydag om 12 wanneer ek die eerste 3 van my gaste met julle deel in 'n onvergeetlike reis. Onder andere Godfrey Johnson, Jean Tunes Marie, Steve Creer en Luna Page, sowel as Philip Kangi, wat 'n draai sal kom maak in hierdie Vrydag se aflewering. Sien jou dan Vrydag om 12.